Ou Ricky, wat sê die man? Wat 'n snaakse tipe vraag is dit? Hoe dink jy hoe voel ek? Of hoe gaan dit met my? Hè? Nadat ek 'n hele 2, 3, 4 blokke moes gestap het, net om voor jou deur te kom wat weer toe is. Wie het jou nou weer kwaad gemaak? Nee, dis seker maar alright. En nou, waar was jy nou weer? Ek het 'n bietjie gaan draf. Ek het gister besef dat my body soort aandag, my bro. Waar voel ek jy? Nee, kyk, ek lag vir jou wat nou ewe skielik nou wil mooi kom kyk aan jou body. Vir hoe lank het jy nie daai body van jou afgeskep nie? Weet jy wat nee, ja, daai body se waarde het al so verval. Die mense kan dit op die scrapyard gaan verkoop. Oh, wel, wie praat van scraps? Jy weer dan. Jou body lyk soos blanke taas. Kykie, ek is besig hier met 'n heavy session. So kom so oor 3:30, man. Ek gaan nie om op jy besig is, ek sien jou nou want jy was nie net aan nie. So ek gaan jou nou kom sien by jou plek. Ek gaan nie om nie. Bye, bye. Hello, hello. Jongela. Jy sê jou lewe verander sommer net so vinnig en 'n oogknik toe jy nou alweer George se eie fiksheidsman. Hè? Wat probeer jy eintlik sê? O nee, ek sê niks nie, my bro. Ek wil net weet nie, van wanneer af draf jy so op en af hier in die strate, so asof jy 'n atleet is? Ek het net gesit en dink oor my body. Dis die rede hoekom vroumense nie my waarde sien nie. Jong, wat praat jy van waarde? Van wanneer af het jou body worth? Bra, jy sal nie verstaan nie. Die dag wanneer jy moet aandag gee aan jou body, dan sal jy verstaan wat is waarde. Come on now, Mr. Healthy Lifestyle. Eintlik moet ek sê congratulations on your new improved lifestyle. Sê gou jy vir my, hoe is dit 'n crime om aan jou body te kyk? Nee, man, ek sê nie dis 'n crime nie. Maar die feit dat jy 2, 5 of wat hy 5 kgs dumbbells oplig, dit maak dit 'n crime. Asof jy al meer as 5 kg opgelig het. Pff, meneer, wat praat jy? Ek het op 'n hostel gebly waar gesond lewe my hobby was, bro. Ja, kyk, elke liewe oggend was ek die eerste een wat die vroegste op was. Dan het ek ten minste so 5 rondes reg rondom die hostel gehardloop. En direk na daai, dan was ek gym toe en ek het sommer so 150 kg dumbbells opgelig. Net om myself in die aksie te kry vir die oggend, sodat ek met 'n fresh mind en soul kan skool toe gaan. Ja, nee? Jo, Vir wat lag jy? Dink jy die conversation is deel van 'n sirkus, hè? Nee, ek lag omdat mens kan hoor, jy weet nie waarvan jy praat nie. Haha. Dink jy maar so, dink jy maar so. So, wat dink jy van my six-pack? Jy bedoel seker soepek, né? Ag, hou net op jaloers is. Nee, wag, jaloers of wat nogal? Jaloers op my kyk daar. Jong, slaap jou kuite buite. Wat? Niks. A jealousy makes you nasty. Jy sal jou wat verbeel, meneer. Ek mors nie my tyd met die fitnessgoede wat niks vir my beteken nie, hè? Jy is aan 'n gym hier soos iemand wat homself voorberei vir 'n wrestling match. Man, fokus op jou eie body. En los myne. Ag, whatever, Mr. Healthy Body. Jongela? Wat? Ek dink jou body het so pas waarde gekry. Hoe bedoel jy? Presies wat ek sê, man. Ons is op pad om 'n klomp geld te gaan maak. Ek het nou op die Facebook ad afgekom. Dis 'n fitnesskompetisie wat nou volgende week is. Ag nee, wat? Hou maar verby, bra. Ek is fit genoeg. Dink jy so? Die eintlike vraag wat jy jouself moet afvra is jou body fit genoeg om R50 000 te wen? Come again, say what? Exactly wat ek sê. Nou kykie, hulle sê hier deelnemers kan in pare van twee ook inskryf. En die groot wenner stap weg met die grand prize. Maar dis nou nadat jy al die fitness obstacles like gecross het en dan wen jy hulle. Okay, dat klink eintlik vrek maklik vir 50 000. Exactly, dis wat ek ook aan dink. Maar hoe maak ons nou? Hoe bedoel jy, hoe maak ons nou? Jy het my net gesê, sy stel nie belang aan die fitness goed nie. So ek moet nou maar alleen. Man, is jy mal, hè? Wat se alleen gaan, hè? Kom, jy kan nie so bestaan nie. Deur so te staan, maak jy eintlik meer tyd, hè? Ons nodig hierdie draf sessies sodat ons reg kan wees vir daai obstacles, hè? So kom, weet jy hoeveel worth is jou body and my body all together bodies? It's a lot. One, two, three, one, two, three, one, two, three.